was made to praise you. I was made to glorify your name in every circumstance to find a chance. Kom ons lê die oor dan met ons saam. Vader, baie baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons het om ons bediening te kan ontdek. En ek wil bid, Here, dat U elke aand van hierdie aand af vir ons gaan help om net meer en meer te ontdek van wat is U doel met ons, die doel in ons en die doel deur ons. Ek wil bid, Here, dat ons sal ontdek wat U vir ons gegee het sodat ons kan weet wat U wil hê ons moet doen. Ek wil bid, Here, dat U ons sal ontdek die passie wat U vir ons gegee het sodat ons kan weet waar ons dit moet doen. En Here, help ons om ons persoonlikhede te ontdek sodat ons kan weet hoe ons dit moet doen. En laat U naam net vereer word in ons en deur ons. Dit bid ons in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou, statistieke bewys in die verlede dat die kerk is vol mense wat al iewers betrokke was, maar nie meer betrokke wil wees. Dat jy sal weet 75% van die mense, want ek het nou van uit 'n gemeente van 300 lidmate, nou ok, dit sluit nou kinders in, maar is daar vanavond omtrent 30 plus, wie het vir my getel, hoeveel is ons? Is ons 30? Goed, so ons is 30 mense uit die 300 lidmate bedoel, dit beteken 10% van ons gemeente is regtig vanavond betrokke, maar weet jy wat kan die Here doen met 10%? Amen. So as hierdie 10, hulle, of hierdie 10% hulle bediening ontdek het, dan maak het die wereld ook vir nog mense wat hulle bediening kan ontdek. En dan beteken dit die Here kan dit laat eskaleer. Maar 75% van die mense, dis wat nou die statistieke nou ontdek. Nou ons weet daar is so ding soos klein groot lig in statistieke. Nee, dis die trappe van vergelyking van lig. Maar ons probeer so ver as moontlik om dan daai statistieke dan nou te kan sê, wat is die persentasie van mense wat regtig betrokke is, betrokke was en dan glad nie meer betrokke wil wees nie, dan sê hulle 75% van hierdie mense was al betrokke, maar wil nie meer betrokke wees nie. Hierdie mense het die houding van los my uit, ek is ok waar ek is. En dis wat ons bedrag stel. Dis wat ons bedrag stel, is om dan te kan sê, maar kom en ontdek jou bediening, kom en ontdek waar jy moet wees, sodat jy nie gefrustreerd is nie en ander mense is nie gefrustreerd. Dat jy dan kan weet wat is dit wat jy moet doen. Nou hoekom? Hoekom is dit nodig dat ons hierdie kursus doen? Nou, baie mense het, of hoekom kan ek sê, hoekom het baie mense verval in 'n houding van ek wil nie meer betrokke wees nie? Dan is die antwoord, baie mense het naïef betrokke geraak en veral ons as pastore is eintlik te blameer daarvoor. So ek bely nou namens die pastore, veral pastore wat in 'n klein gemeente is. In 'n klein gemeente gebruik jy enige iemand wat net lyk asof hy lus is. Iemand moet net lyk of hy 'n bediening wil doen en of hy wil betrokke wees en hy lyk net ywerig en dan druk jy om in 'n bediening in waar jy 'n behoefte het en waar jy 'n gat het wat gevul moet word en dan kry daai persoon seer want dit was nooit sy passie nie en dit was nooit sy bediening nie. Al wat hy gehad het is 'n liefde vir God en 'n liefde vir mense. En beteken jy dink ons dit is genoeg. Maar een liefde vir God en een liefde vir mense kan beteken jy maak dat jy seer kry of ander seer kry omdat jy in jou liefde vir God en in jou liefde vir mense het jy in die bediening jouself uitgeleef waar jy dan gefrustreerd is of dan ander mense frustreer het deur die wyse of die wyse waardeur ons het gedoen het. Opregtheid en ywer is dis nie genoeg nie en om 'n suksesvolle bediening uit te leef nie. En die volgende mag dalk redes wees hoekom ons nie suksesvol was. Die eerste een is skuldgevoelens. Ek wil graag betrokke wees, want dit voel vir my ek doen niks vir die Here nie. Nee? En het skuldgevoelens dat ek voel, maar ek beteken niks vir die Here en ek doen niks vir die Here nie, dan raak ek betrokke in enige bediening wat net moontlik is. Soos ek kry die ouens wat proxy doen, en die ouens wat die klant doen, kry baie verskriklik jammer. Want hy mag dan nie eens aanleg hier daarvoor nie, maar net omdat hy ywerig is, sê ons sal nie dit vir ons doen nie. Nou dank die Here as hulle dit begin geniet, en die dank die Here as hulle voel my, hoor die dis by bediening. Maar, baie keer moet jy so paraat wees,
om daar betrokken te wees. Jy het niks van die dienst. Want jy is so bezig met die klank te stel, en jy is so bezig met die koorkiebord, jy krijg niks in die sangdienste. Ek wil vir jou sê, dat jy jong mense nie terugval nie, is een wonderwerk van God. Want jy is so bezig om die koorkies, uit die kies, hulle aanbid nie, hulle het nie kans om, om die Here te ontmoet. Dis waarom ons bediening moet ontdek, dat ons meer mense betrokken maak. Een week is jy aan, die volgende week moet jy aanbid. Want anders val hy jou achter die skerm, val hy terug. Hy is binnen die kerk, maar hy krij niks in die kerk. Amen? Nou kijk vir God. Die eerste plek is skuldgevoelens. Die tweede plek is, ek is in die verkeerde plek, in die verkeerde bediening wat my gawes, my passie en my persoonlikheid aanbeweer. Ek wil ook vat bijvoorbeeld die kinderkerk. Die kinderkerk is altyd die behoefte. Die kinderkerk het altyd mense nodig. Nou vat ons iemand wat ywerig is, en ons sê die persoon, al het hulle liefde vir kinders. Maar die persoon se gawes is nie herderskap nie. Die persoon se gawe is nie leiderskap nie. Die persoon het ook administratieve gawes. Die persoon sal dat eerder goed gedoen het om net die rouwkollys te vat of die blaadjies te maak of die goed te maak wat hulle gebruik by die kinderkerk. Maar nou druk ons so persoon in 'n onderwysersposisie. En na 2 weke kom die persoon en sê, pastoor, ek gaan hierdie kinders vermoor. Amen. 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 Ja. Nou ek het nog nooit vir my kinders gesê, ek slaan jou dood nie, maar ek het al vir hulle gesê, julle gaan vir die Jesus verduidelik hoekom julle so vroeg in die hemel is. Amen. Nou voel jy so en so, jy is in die bediening, maar jy voel jy wil hierdie mense na die Jesus dra. Iemand in hierdie gemeente, ons het skaars nie geland, toe laat weet hulle van my baie vrou, pastoor, jy sit my nie in die kinderkerk. Ek sal die kinders na die Jesus toe help. Of die kinders kom by die huis, en die kinders help by maanpa, ek gaan nie meer kinder kerk. Daai tannie is mislik. Ek het net vir hom hier langs my suite gegee. En daai tannie het vir my geskree. En so doen dit, sit ons die verkeerde mense in die verkeerde posisie. En intussen kry mense seer. Die persoon self kry seer, en die persoon sê, maar ek kan niks vir die Here doen nie, want hier het ek probeer, en dit het nie gewerk nie, so ek kan nie betrokken wees nie. En die persoon staan terug, ek is happy om net kerk toe te kom, ek sit daar in die agterste bank, en as die kerk verby is, dan kom ek gul van huis toe, en ek het genoeg gehad van kerk. Wie ken sy ouders? Amen. Nou dank die Here, jy is nie een van hulle, want jy is nou vanaan hier, om die kursus te doen. So beteken, jy soek na meer. Goed, dat is die derde deel. Die derde deel is persoonlikheidsbotsings. Die kerk is vol van hulle. Of kom ek sê, die kerk is leeg is gevolg van hulle. Want ek het my gewip van my boetie en my sissie, wat my verkeerd behandel. Ek het hulle persoonlikhede nie geken nie, en toe hulle nou optree met hulle, hoe die persoonlikheid, my way of the highway, kyk jy, dis die manier hoe ons dit doen, en dis klaar. Die persoon verstaan het nie, want een mens is daarom veronderstel om oop te wees vir bespreking, jy is veronderstel om tenminste oop te wees, en die persoon sê, nee, dis hoe ons het doen, en dis klaar. Dis die kerkse reels, dis die van hoofkantoor af, die constitutie, en ons doen dit so, en is klaar. En die persoon sê, man, dis kinders. Jy kan nie verwacht, die kinders moet verderf nie te stil sit nie. Nou, ek gebruik nou een onmoontlike situasie om eindelijk net vir jou te sê. Partykeer bots ons persoonlikheid. En dis hoekom ons die DISC profiel gaan doen, ons gaan die DISC, dit is waarvoor DISC staan, DISC, die hoë D bedieninge, is die bedieninge wat dinge maak werk, dis my way or the highway. Die hoë E's is die ouwens wat dinge mooi wil doen, nee? Dis jou voorsangers, dis jou muzikante, dis jou ouwens wat blomme doen, dis jou ouwens wat die nagmaaltafel doen, en enige bediening wil hulle dit opflare, dit moet mooi wees. En die OS is net die uitbrug, hulle is die ouders wat net sê, wat kan ek doen? En hulle sê net vir my, solang allemaal net happy is. En dan die OC is die ouders wat dinge recht doen. Hoor jy, dis die reels, dis die regulaties, dis hoe ons het doen, en dis gewoonlik die ouders wat jy gebruik vir sekretarisse of vir tesourier, want hulle doen dinge volgens die reels en volgens die regulaties. En dan as jy nie die ander ouse persoonlikheid ken nie,
dan gaan jy bots met hom. Want, hoorie man, jy is nie bygesaam nie, en ek vat hom voor, nou, ek wil nou nie vooruit loop nie, ons gaan nog daarby kom. Amen. Goed, nou, die vierde een is, ek het geen passie. Dat is niks wat my latiek nie, dat is, dit is wat dan gebeur is, of die gemeente akkommodeer nie dit wat in my hart is. Jy het elke hart vir ongeïde moeders, maar nou staan die gemeente, is daar geen so spasie nie, en ek gaan praat met die pastoor oor, pastoor, ek het een hart vir ongeïde moeders, weet jy van ongeïde moeders wat ek kan bedien? En dan sê ek, nee sister, ons laat sikke sisters doen nie, dit is alles wat rondgeloop het, en nou sit hulle met babas, en ons kan nie dit akkommodeer nie. Ek vererger het nie, maar ek wil eindelijk vir jou sê, wanneer jou gemeente nie die bediening wat jy het, en vat nou bijvoorbeeld twee bikers wat jy achter sit, wat sal die naam? Ja, so die bikers, as ons nou sê, nee, ons is een gevestigde gemeente, die bikers moet maar liever bikers kerk toe gaan, as wat hulle ons gemeente toe. In plaas daarvan om te sê, hoorie, as jy die bikers, man, kry nog bikers, die bikers is welkom by ons gemeente, nee? So as daar nie akkommodasie is nie, nou so die persoon sy passie, word nie geakkommodeer. En dis waarom ek glo in die ontwikkeling van bedieninge, want jy mag dat een bediening hê wat nog nie geakkommodeer is nie, en dan wil ek kerk maak, dan wil ek ruimte maak, so dat ons dit kan akkommodeer. Amen? So, hoorgroep. Nou, wat is die vraag wat ek moet vraag? Die vraag wat ek vir myself moet vraag is, wie is ek? Wie is ek? Wie het God my gemaakt? My tweede vraag wat ek vraag is, hoekom is ek hier? Hoekom het God op hierdie oomblik my welkom noem te Damascus gemeente? En hoekom is dit hier op planeet aarde? Nou, daar is hele kursus net rondom dit. Maar, dis min of meer wat ons nou hierdie paar 6 weke gaan doen is, hoekom is dit? Nee, ons gaan min of meer dit ontdek om te kan sê, what am I here for? Nee, hoekom is dit? Dan, waarheen is ek op pad? En ek dink, dit is die frustratie, en ek dink, dis hoekom baie van julle gereageer het op die uitnodiging, ontdek jou bediening, hoekom? Want jy wil iewers hier op pad wees. Weet jy wat is die mooiste woorde wat ek en jy kan hoor die dag as die Here Jesus kom? Goeie en getrouwe dienskneg of diensmaag, oor min was jy getrouw, oor veel meer wil ek jou aanstel. Amen. Dis wat ons allemaal wil hoor en moet hoor. En dit is hoekom ek moet ontdek en vir myself hierdie vraag. Nou hierdie vraag, en om hierdie vraag te antwoord, gaan ons dan jou help om jou plek te ontdek. Ons gaan in die eerste plek jou gawe ontdek, in die tweede plek gaan ons jou passie ontdek, en in die derde plek gaan ons dan jou persoonlikheid ontdek. Nee, jou gawe sê wat jy moet doen, jou passie sê waar jy dit moet doen, en jou persoonlikheid gaan sê hoe jy dit moet doen. Nou, en so doende ontdek jy dan jou plek in die liggaam van Christus. Hoor wat sê Victor Frankl? Hy sê, we don't have to invent our mission. We only have to detect it. It's within us waiting to be discovered. Beteken, jou doel om jy geskaap is, was al die tyd daar. Al wat ek geweet is, jy het nie geweet hoe het ontdek en hoe het te kanaliseer en waar om het toe te pas. Partij ouwens het ontdek en partij ouwens het, ek wil sê, ingebed en in. Die Heere kan vir jou, wanneer jy in die gebed is, kan die Heere jou sekere goed wees, en dan wanneer ek die openbaring of jou geef. Maar ons, ek wil nou amper sê, 80% van ons, maak nie tyd om by God te hoor, wat is dit wat jy wil hier moet doen. Ek wil vir jou sê, die dag toe die Heere my roep vir die bediening, dit was nou omtrent 'n jaar nadat ek tot bekering gekom het, in November maand van 1987, ek het 1986 tot bekering gekom, in 1987, in November, het ons gaan vast en bid, ek en my skoonpa, het gaan vast en bid vir 3 dae oor die naweek, het ons gaan vast en bid op die plaas, en ons het net thee gedrink en water gedrink, en niks geëet nie, en ons het net gewink. Toe kry ek 'n paar goed van die Here vir my gegeet, en ek skryf het neer, want toe ons weer terugkom, toe raak ek weer so betrokke by my werk, en vergeet af. Tot een aand is ons in Pakrand gemeente, is nou Woord en Lewe gemeente, waar was die Ronnie Barnard is. Ons is in Woord en Lewe gemeente, op daai stam in Pakrand gemeente, daai aand preek pastoor Tini Kronier. Wie kyk vir pastoor Tini Kronier? Hy het soos fijn stem, die amen, as hy preek oor Jesaja en die engele, dan hoor jy, jy kan sommer in jou gedagtes hoor, as hy praat van heilig. Praat hy nou van hoe die engele vir mekaar geroep het, heilig, heilig, heilig is die Here, hy het so'n fijn stemmetjie gehad.
Maar ek wil vir jou sê, daai fyn stukkie pastoor het krag op sy bediening gehad en krag in sy lewe gehad. Dat daai aand toe ek uittree op die uitnodiging. Hy het nog so na my toe aangekom, hy was omtrent so ver soos wat ek van julle af is. Wat hy van my af is oor die verhoog, staan op die verhoog. En hy steek met sy hand uit en voordat hy nog aan my kan vat, toe slaan ek nie. En daai aand lê ek op die mat en ek praat in tale, seker vir ure. Totdat hulle my optel, my skoonpaa tel my toe op, en hy vat my kar toe, en hy sit my in die kar, en hy vat my huis toe, en elke keer as ek met hom probeer praat, dan bas ek in trane uit, en ek bas in tale uit, en ek kan nie eens met hom communiceer. Hy vat my later kamer toe, en haal ek in die kamer, totdat ek nou later bedaar. Toe ek uiteindelik bedaar, toe ervaar ek in my gees, ek moet daai boekie uithaal, toe lê ek onder my kas, by my skoene. En ek gaan al die boekie uit, en toe ek die boekie so oopmaak, staan daar een van die vrae wat ek die Here gevra het, Here, wat wil U hê, moet ek doen? En die Here sê vir my, in 2 Korintiërs 5 vers 17, die bediening van versoening. Die bediening van versoening. En daarom is ek vandag in die bediening, met die bediening van versoening. Ek wil graag mense met Christus versoen, en ek wil graag mense met mekaar versoen, en ek wil graag mense weer, wat teruggeval het, weer met die kerk versoen. En dit sal altyd my bediening wees, tot die mat met die dag van die Here my kom. Sal nooit vergeet nie, die volgende oggend word ek wakker met Jesaja 45, ek het nog nooit Jesaja 45 gelees nie, en, maar ek is te laat vir werk, as gevolg van die weer nacht, onder die gees wees, toes ek so doodmoeg, ek verslaap totaal. Ek is laat vir werk, ek jaag werk toe, ek kom die aand eers terug, en daai aand kan ek eers gaan lees, wat sê jy vir Jesaja 45, en hier ek sê vir my, ek is die Here wat jy by jou naam noem. Ek is die Here wat voor jou uitgaan en die hemels gelyk maak, wat die koperdeur stuk in breek, die ystergrendel stuk in slaan, wat vir jou skatte gee wat in die duisternis is, en jy sal weet dat ek die Here is wat jou by jou naam noem, die God van Israel. Nou wat op daai stadium gebeur is, die college se aansoek het reeds gesluit, so ek kan nie aansoek doen vir die teologiese college, maar ek probeer toe nog steeds. Die kerkraad keer dit goed, ek is maar een jaar gered, my kerkraad keer dit goed, dat ek aansoek doen vir die college. Die streekraad keer dit goed, dat ek aansoek doen vir die college. Die college is bereid om my te akkommodeer al hierdie aansoeken gesluit. Koperdele wat? Stik in breed. Nou weet ek nie, hoe gaan ek leef, hoe gaan ek voorsien? My skoonpa op daai stadium sê toe vir my, moenie worry nie, ons sal vir jou sorg. Eerst een. Die tweede Here is die teologiese kennis, laat weet, al jou studies is betaal en vir die volgende 3 jaar het jy volledig gebeurs vir al jou studies. Skatte wat in die duisternis is. En so maak die Here een deur na die ander, ek hoop dat in 1988 kon ek in die teologiese kennis inskryf om in 1990 klaar te maak. En van 1991 af is ek in die voltydse bediening. En dis hierdie groep wat het so kosbaar maak om te ontdek wat dit is wat jy moet doen. Want as jy in jou bediening is en jy leef jou bediening uit, sal jy nooit weer gefrustreerd wees nie, en jy sal altyd een passie hê vir dit wat die Here op jou hart gelê het. En dan sodoende is dit nodig dat jy kan ontdek. Nou hier wil ek dadelik sê, nie almal is gewoonlik geroep vir die voltydse bediening. Alhoewel ons almal het 'n bediening en ons almal is voltyds in die bediening, wat jou werk is ook 'n plek van bediening. Daar waar jy geplaas is, en nou wil ek sê, baie van julle dalk in die ou tyd, waar jy is, het jy een bediening. En daarom het jy nie nodig om 'n voltydse bediening in gemeente te wees, om dan voltyds vir die Here te kan werk. God kan jou gebruik net baie is. Amen. Was made to glorify your name in every circumstance to find a chance to thank you. I was made to love you. I was made to worship at your feet and to